Ja, dit is mijn eerste keer hier en dit is mij verschrikkelijk baie lekker om dit te zien hoe baie mense, jy weet, die Here ken en hoe hulle net kom prys en worship. Bring tranen naar mijn oor. Ja. Het maakt niet zo'n fijn waarop je komt. Jij is allemaal deel, jy allemaal forums, dus stemmen ze unit. Om die problemen in de wereld op te lossen en allemaal het tussen de zon te brengen en allemaal van die Here te krijgen. You know, ik is amazing. Dat is mijn derde keer wat ik hier is en ik zo sta elke keer terugkom. Dat is dus amazing om te zien hoe allemaal soos, van verschillende culturen en rassen en soos bij elkaar komen om dus met die Here te doen. Dus ik kan niet helpen om mijn handen in die lucht te gooien te zingen en ik kan niet zijn tegenwoordigheid voelen en die mensen wat met ons praat en het praat zo uit ons oogpunt uit ons perspectief uit en het is voor mij amazing om baie keer sit jy net in die kerk en jy luister maar jy hoor nie rarig nie. Maak nie saak waar vanaf jy kom hier, wat jy gedoen het hier, allemaal kan hier in die saal by mekaar kom en net soos hulle handen in die lucht gooi en net sê soos Here ek is hier so. Hoe gaan we jou? Hoe gaan we slaap? Je lekker geslapen is? Wacht, je slaat mij. Ik slaap langs jou. Hier is een bus. Een bus. Hier lijkt zo'n luxury, nee? Tent. Tent jy dink soos, oh lekker in die tent sal, maar One up! Hey buddy! Hoe gaan dit? Van waar is julle? Ik heb een vraag voor jullie, hè? Heb je al gestoord volgens? Ja. Oh, nee, ik dacht geen bak bij jullie gestoord. Nee, want hij is koud. Ja, het is koud en die warm is dus daar aan de kant. Yo, wijs gevoel ons hoe make-up jij? Als je niet eens stuur het niet. Oh my. Op het tap.
I felt free and I opened my heart to Jesus to just let him come in. Like, praying for someone is something that's really hard to do because when you're praying, you don't know what to say. But then when I was just praying out here today, I just like, I knew exactly what to pray for that person. God's liefde is wat ek vir gesoek het en ek het half depressief begin raak en was deur 'n depressie stadium wat ek, jy weet, ek het gedink dalk is dit net beter om my lewe te neem. Jy weet, die Here, hy werk net op maniere wat jy nie, jy besef het nie. So dat ek hier kom en sy praat van hierdie vrou wat al hierdie slegte goeders doen en God het aan haar gekyk en hy het gesien wie sy regtig is. Ek het myself baie keer deur die oë van ander mense gesien en dit is lekker om te weet ek gaan nou op 'n reis gaan waar ek myself leer ken deur die oë van God en dis ons. So ek voel net dis is ons hoef nie te judge nie omdat ons moet eers na onsself kyk en judge voor ons almal voor ons ander mense kan judge omdat ons ken hulle naam, ons ken nie hulle storie nie. Ek dink die band is vir my net fantasties want dit is as jy oop oopmaak, sien jy hierdie mense wat onsself so op die verhoog geniet en mal gaan en die Here loof en prys, maar as jy jou oë toemaak, dan voel dit asof dit Jesus is wat by jou kom staan. My lyf het soos oortrek word met hoender vleis van kop tot tone en dit was net heeltemal lekker geweest. Daar was 'n workshop geweest waar ons ingestap het toe oë en toe ons binne in die vertrek kom, toe soos klomp actors wat jy moet oortuig dat jy hulle na die jy gaan hulle lei na die Here toe. En toe ek soos ek was baie gestres voor dat ons daar ingestap het en toe ek soos deurstap het ek net so kalm gevoel oor my gekry. Soos net geweet alles gaan fyn wees. En toe ek daar uitstap het ek gevoel ek moet ministry gaan doen op skool. Ek gaan vir die Here begin lewe want ons het 'n amazing God. Ons het 'n verskriklike God en ek wil dit net met die wêreld deel. Especially in the praise and worship I really felt the presence of the Lord like in I felt such a great warm feeling, like it was amazing. Ek het ook baie doubt gehad as gevolg van die probleem. Ek was baie onseker dat in die Here dat hy half bestaan en dat hy daar se weer klink verskriklik maar. En toe ek hier was vanaand net na die worship, toe die ou met ons praat en vir ons so 2 minute gee, toe sit ek net daar en toe sê ek, Here, ek weet U is hier. Openbaar jouself en toe kry ek net 'n vision van God wat afkyk op my. Ek het my oë toe gemaak, my kop leeg gemaak en ek kry 'n vision wat God wat afkyk op my en net glimlag. En ek gaan na die kruis toe om daar net myself te gee. En toe sien ek my pa en hy roep my nader en hy gryp my vas en ek huil in sy arms, snot en trane. Dit loop. Hy gryp my vas. Hy sê vir my ek is so trots op jou. Ek weet wat gebeur het en ek het gewag daarvoor. En dit sê dit net vir my wow en ons my pa gryp my so nader en ek huil en ons gaan lê so op die kruis in sy arms en hy sê vir my 2 April 2016. En dit was my net joh.